Psalm 51 vers 1 tot 21. Here, maak my 'n nuwe mens. Vir die koorleier, 'n Dawidspsalm. Toe die profeet Nathan na hom toe gekom het oor sy oorspel met Batseba. Wees my genadig, o God, volgens u troue liefde. Wis tog my sonde uit op grond van u barmhartigheid. Was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde, want ek ken my oortredings en my sonde is gedurig voor my. Teen u alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat vir u verkeerd is. Daarom is u uitspraak reg en u oordeel regverdig. Want ek is as sondaar gebore en was dit toe my ma swanger geword het. Maar u verwag waarheid in die hart. U leer my om wysheid te besit. Neem weg my sonde met hisop, sodat ek skoon kan wees. Was my dat ek witter as sneeu kan wees. Gee my tog weer blydskap en vreugde. U het my stikkend gebreek. Laat my weer vol vreugde wees. Moenie let op my sondes nie en wis al my oortredings uit. Skep vir my 'n rein hart, o God. Gee my 'n nuwe standvastige gees. Moenie my verban weg van u teenwoordigheid nie en moenie u Heilige Gees van my al wegneem nie. Gee my tog weer die vreugde van u redding en maak my gewillig om u te gehoorsaam. Dan sal ek oortreders u weer leer, sodat sondaars hulle tot u sal bekeer. Verlos my van bloedvergieting, God, my redder God, dan sal ek voluit sing van u regverdigheid. Help my om te praat, Here, sodat ek u lof kan verkondig. U verlang nie offers nie, anders sou ek dit bring. Selfs brandoffers wil u nie hê nie. Die offer wat u wil hê, o God, is 'n gebroke gees. 'n Gebroke en berouvolle hart sal u nie verwerp nie, o God. Wees genadig oor Sion volgens u goedheid. Herbou tog die mure van Jerusalem. Dan sal die voorgeskrewe offers vir u aanneemlik wees. Brandoffers, ja, offers wat heeltemal verbrand word. Dan sal hulle weer bulle op die altaar offer. As vandag se boodskap vir jou iets beteken, deel dit asseblief met ander en gee die video 'n like. Ek hoor graag van jou. Los gerus vir my iets in die kommentaar. Smag soos 'n wildsbok is beskikbaar op YouTube en TikTok.